Broers en zusters, dit mag wel ook die vorm wees van opname, is directe uitzending, maar dit is nog steeds dat die Heere ons ook saambring in sy teenwoordigheid, dat ons hom mag aanroep. En ons gaan dit dus begin in ons bodem, waarmee ons dus enerzijds verklaar waarop ons bou of op wie ons bou, maar ook op wie ons rug. In hierdie woorde, uit u, deur u en tot u is alle dinge. Aan u ewige getrouwe God, hoor die heerlijkheid en eer tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heere, in die kracht van die Heilige Gees. Amen. Psalm 19 versie 1 en 7. Ons het in een van die oordenkings juist ook ons skrifgedeelte gehad het, Psalm 19. Ons doen nou een reeks oordenkings aan die hand van die institutie van Calvijn. En wat besonderlik mooi is in Psalm 19, die hoë hemel rond vertel met blye mond Gods heerlijkheid en eer. Nou in die grondtekst, die baie mooi werkwoord wat daar gebruik word, die hemel rond stoot, bring die eer en die heerlijkheid van God na vore. En wonderbaar deur glans vermel die wye trans die werke van die Heer. In vers 7, as die skepping en die hemelruimte dit als bekend maak, ons dan, bewaar my vir die kwaad, dat ek met trotse daad, hoogmoedsdaad, u heilige wil weerstreef. Laat die, die sonde my oorheers, dan sal ek vry van groot oortreding leef. Laat toch my tong en mond, my hartse diepste grond, o Heer op wie ek vertrou het, u welbehaaglik wees. My tong en mond en my aanbidding in my diens, vooral met my mond, laat dit vir u welbehaaglik wees. Heer, u wat in my hart kan lees, my rots op wie ek gebou het. Verse 1 en 7, Psalm 19, en dan bid ons saam.
Ons Vader in die hemel, U is voor ons die rots, een veilige vesting. Dit is juist op U, soos U U volledig openbaar in Jezus Christus, U Seun, dat U kerk gebouw is en ook opgebouw mag worden. Ons dank U voor U genade, dat ons U kerk mag wees. Ons dank U voor die genade van U verzoening in Jezus Christus, die gave van die geloof. Ons dank U dat U ons juist hier die gave gee, zodat ons regverdigmaking in Christus mag aanvaar, dit vir onszelf mag toeëien. Ons dank U vir die grootste van U gawes, U wat volgens Lukas 11, 13, as Jezus sê dat U Vader weet wat ons nodig het en U sal ons die allerbeste gee, namelijk U Heilige Gees. Want dit is die Gees dat ons ook elke dag tot bekering mag kom. Dit is die Gees dat ons in toewijding aan U mag lewe heilig. Dit is ook die Gees dat ons mag volhard in die geloof en volhard in een heilige toegewijde lewe. Dit is die Gees dat ons gebring word tot aanbidding. Dit is die Gees dat U met die woord en deur die woord met ons praat. En die Gees gelei mag ons hier die woord van U nasê in ons belydenis. Want niemand, dit sê U self in die woord, niemand kan bely dat Jezus Christus Here is, as dit nie deur die Gees is nie. Ons dank U vir U woord en ons dank U vir U belyd, vir die belydenis. En ons dank U vir die geleenthede waarin ons hier in onderrig mag word en opgevoed en opgebou mag word. Wil dan ook deur U Gees ons ore, ons oë, maar ook ons gedagtes en harte vasgryp en bestuur, deur dit te vul met die brood van die lewe, U woord, deur dit ook koers te gee in lyn met die belydenis. En laat ons hierin, as die hemel rond, U eer en U heerlikheid na vore stoot, na vore bring, dat het voorop staan, laat ons dan ook, nie trots wees nie, nie hoogmoedig wees, dat ons voorop staan nie, maar met woord en belydenis, U na vore laat kom. Verhoor ons uit genade, om Christus ontwil. Amen. Uit die Bybel gaan ons lees uit die boek Rigters. Rigters 17 en dan een paar verse uit Rigters 18. Rigters 17 gaan ons lees van vers 1 af. Daar was een man uit die Efraïmsberge, sy naam, dit word nogal pertinent gesê, sy naam was Micha. Hy het vir sy ma gesê, daar is 13 kilogram silwer van ma gesteel. Ek het gehoor hoe ma dit vervloek, maar dit is by my. Hy erken dus, hy is die dief. Ek het dit gevat. Toe sê sy ma vir hom, mag die Here jou seën. My seun, die man het die 13 kilogram silwer vir sy ma teruggebring en toe sê sy, ek wy die silwer in belang van my seun aan die Here. Jy moet daarvan 'n afgodsbeeld maak. Ek gee dit vir jou terug, my seun. Nadat hy die silwer aan sy ma terugbesorg het, het sy so wat 2,5 kilogram daarvan gevat en vir 'n silversmid gegee om 'n afgodsbeeld te maak. Dit is toe in Micha se huis gesit. Micha het namelijk sy eie tempel gehad en hy het 'n efodbeeld en afgodsbeeldjies gemaak.
Toe het hy een van sy seuns as priester gewy en die seun het Micha as 'n priester geword. In daardie tyd was daar nog nie 'n koning in Israel nie. Elkeen het gedoen wat reg is in sy eie oë. Daar was 'n jong man uit Bethlehem in Juda wat in die Juda stam behoort het. Hy was 'n Leviet en het as vreemdeling in Bethlehem gewoon. Hy het van daar af weggegaan om 'n ander woonplek te gaan soek. Hy het op die Efraïmsberge uitgekom by die huis van Micha om daar 'n heenkome te vind. Micha het hom gevra, "Waar vandaan kom jy?" En hy het geantwoord, "Ek is 'n Leviet uit Bethlehem in Juda en ek is onderweg op soek na 'n woonplek." Toe sê Micha vir hom, "Bly by my en wees vir my 'n leermeester en 'n priester. Dan gee ek jou 114 gram silwer in 'n jaar en kos en klere." Nou, jy kan nou self 'n bietjie dink nie as jy die vergelyking moet tref. Hy betaal hierdie ou uit Bethlehem 114 gram silwer per jaar. Maar hy stel self het gesteel in kilogramme, so hy het groot gesteel. Maar goed, die Leviet het ingestem om by die man te bly en die jong man was vir Micha soos een van sy eie seuns. Micha het die Leviet as priester gewy en die jong man het Micha se priester geword en in Micha se huis gebly. Toe sê Micha, "Nou weet ek, die Here sal vir my goed wees, want die Leviet het my priester geword." En dan net in die volgende hoofstuk, hoofstuk 18 van 1 en 2, in die tyd toe daar nog nie 'n koning in Israel was nie, het die stam dan grond gesoek om op te woon. Want tot op daardie tyd het hy nog nie 'n eie besitting onder die stamme van Israel gekry nie. Die mense van Dan, van daardie stam dus, het vyf dapper man uit Sora en uit Estaol gestuur as verteenwoordigers van hulle hele stam om die land te verken en deur te kyk. Daar is vir hulle gesê, "Gaan kyk die land deur." Hulle het by die huis van Micha in die Efraïmsberge gekom en daar oornag. Nou net so interessant, het dit opgemerk, hulle kom uit Sora en Estaol uit. Waar het Simson opgetree? Simson kom uit die stam van Dan. En Simson het as rigter begin optree in die gebied van Sora en Estaol. Was op die grens van die gebied met die Filistyne. Maar goed, na vers 2 lees ons dan dat uit die stam Dan het hulle 'n klomp soldate opgekommandeer en hulle het toe 'n bepaalde stad gesien en hulle het daardie stad ingeneem en het al die inwoners van die stad doodgemaak en toe maak hulle daardie stad hulle eie stad. Dis hulle nuwe blyplek. En toe kom hulle weer by Micha uit en toe steel hulle by Micha se huis daardie afgodsbeelde. En dan staan daar in vers 30, die mense van Dan het die afgodsbeeld daar opgestel. En Jonathan, seun van Gersom, seun van Moses en sy seuns was priesters vir die stam Dan, totdat die bevolking in ballingskap weggevoer is. Hulle het die afgodsbeeld van Micha wat hy gemaak het op sy plek neergesit. En dit het daar gebly so lank as die huis van God in Silo was. Met dit as agtergrond gaan ons fokus op die Heidelbergse Katekismus Sondag 35. Rondom die tweede gebod, wat is die vraag 96, onthou nou die tweede gebod, jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie, jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou. Ek gaan die ou vertaling gebruik, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en vierde geslag van die wat my haat. So wat eis God in die tweede gebod, ons mag God op geen enkele manier afbeeld nie en hom op geen ander manier vereer as wat hy in sy woord beveel het nie. Vraag 97, mag ons dan glad die beelde maak nie? Die antwoord, God kan en mag op geen enkele manier afgebeeld word nie, maar die skepsels mag wel afgebeeld word. Maar God verbied dat ons van hulle afbeeldings maak en besit om dit te vereer en hom daardeur te dien. Ek gaan die vraag 98 nie vandag behandel nie. Dit gaan nou oor die kwessie van beelde as die boeke van die leke. Dit sal ons by die volgende geleentheid doen. Die tema met die tweede gebod, God as 'n jaloerse God. En broers en susters, jaloesie is in baie opsigte 'n lelike ding. Jaloesie verwoes verhoudings.
Jaloezie maakt van mensen akelige mensen. Maar dat is gewoonlik ons ervaring van ander mense se jaloezie. En met goeie reg dat dit ons ervaring is. Want menselijke jaloezie eis alles vir myself op. As God sê dat hy 'n jaloerse God is, dan is daar beslis 'n negatiewe element in. Maar daardie negatiewe element staan binne die positiewe. Positief, die betekenis om waaksaam te wees. Om te waak oor, om te waak oor, om passievol te wees oor. Juis tot beskerming. Juis tot beskerming. Godse jaloesie is nie vir iets wat nog nie syne is nie. Godse jaloesie is vir dit wat hy reeds het. Net soos 'n getroude man en 'n getroude vrou jaloers op mekaar behoort te wees. En soos wat 'n mens jaloers behoort te wees op jou goeie naam en op jou goeie reputasie en op die werk wat God jou opgedra het om te doen. As ons vanoggend, as ons nou gaan aandag gee aan God as 'n jaloerse God, in die eerste plek, hy is jaloers op homself. Die Bybel gebruik juis in terme van God as 'n jaloerse God dit positief. Want gedagte gaan Psalm 24, alles in die hemel en op aarde behoort aan God. So hy is jaloers op wat hy reeds het. Met hartstog is hy begaan oor sy heerlikheid en eer, oor sy majesteit en heiligheid. Hy is met hartstog begaan oor sy eie handewerk. Hy wat hemel en aarde geskep het en hy wat het onderhou en regeer. Soos wat enige gelowige passievol behoort te wees oor die daaglikse werk wat God jou opdra om te doen. En daarom hoor ons by herhaling in die Bybel dat God geëer en verheerlik wil word. Psalm 19, ons het dit trouwens ook gesing, Psalm 19 vers 2, die skepping is sy hande werk en die hemele gee die getuienis dat God in die skepping voorop staan. So word Israel aangesê, Israel wat uit Egipte verlos is, aangesê om met al hulle feeste God te eer. God moet voorop staan. Exodus 23:4. Ook wat die Sabbat betref, die rusdag, die moet wees tot eer van God. Op die rusdag moet God voorop staan. Exodus 35:2. Net in die boek Psalms 60 keer die eer, die heerlikheid van God. En uiteindelik in die profete, in die laaste van die profete, Micha 1:6. Julle sê, die volk sê, hy is God. Ja? Hoe staan hy dan voorop? Waar is sy eer? Maar as ek hier nou 'n bietjie mooi nadink, as 'n mens gesteld is op eie eer en heerlikheid, noem ons so 'n persoon selfsugtig. Menslike jaloesie is gewoonlik ten koste van ander mense. Hoekom sal God dan aandring op sy heerlikheid en eer? Hoekom sal hy dan 'n jaloerse God kan wees? Alleen al, omdat hy God is. En hy as God is liefde, hy as God is almagtig, alwys, regverdig, en die oorvloedigste fontein van alles wat goed is. Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 1. Alleen om die rede kan hy alle eer en heerlikheid opeis. En hy druk dit dan uit in die tweede gebod, jy mag vir jou nie 'n beeld
of enige afbeelding maak nie. Waarvan nie? Waarvan nie? Sal dit dus beteken, ons mag, geen mens mag van niks ooit enigies afbeeld nie. Nee, hier is die richtinggever uit die belydenis uit, uit die belydenis uit. Excuse dat ek het so uitdruk, dit is die GPS van die belydenis. Ek mag op geen manier een beeld, een afbeelding van God maak nie. Van enig iets anders in die skepping, of het in die hemel is, en of op die aarde is, of het in die water onder die aarde is, daarvan kan ek een afbeelding maak. Kunstwerk. In verskillende vorme, beeldhouwerk, skildery, naaldwerk, noem het op. Maar nie van God nie. Hoekom nie? Johannes 4:24, God is gees. En omdat God gees is, is God nie uitbeeldbaar nie. En die mens kan probeer met al sy kunstsinnigheid en al sy vaardighede om een beeld van God te probeer maak, dit gaan altyd een karikatuur wees. Een karikatuur wat God beledig. Israel het wel probeer, nee. By Sinai, gedink hulle kry dit reg, wolkalf. Nie een van ons, nie een van ons sal daarvan hou, dat ek en jy uitgebeeld word as 'n dier nie. En party sal nou daar bykie met in die ligte luim reageer, sê nee, want ek is nie een groot probleem, hulle moet my net so uitbeeld, sal jy uitgebeeld word as 'n seekoei? Of 'n aasvoel? Voor alles die uitbeelding wat van my gemaakt word, een belediging is, wat gewoonlik het gaan wees. Israel het dit destijds baie goed verstaan. Hulle sien die afbeeldings, wat die heidene van hulle gode maak, en is nie baie goed gedoen nie. Baal bijvoorbeeld, half mens, half bul, wat is het nou eindelijk, half koei. Die kern is, as die heidene afbeeldings of uitbeeldings maak, was die bedoeling nie in die eerste plek om hulle gode te kon sien nie, maar om 'n invloed op hulle gode uit te oefen. Want hulle was bang vir hulle gode, want in hulle oë was hulle gode onvoorspelbaar. En om hulle vrese vir die gode te besweer, maak vir jou 'n beeld van hierdie afgod, want dan kan jy contact maak met jou God. En vooral as jy nie nood is, en jou contact wat jy met jou God maak, die middel van die beeld, kan jy daarom jou Godse arm bykie draai, gedraai kry, om jou uit jou betrokke nood te red. Hulle het ook altaar gebou en offers gebring vir die gode, een altaar wat opgerig is voor die God. Want die bedoeling was, omdat hy so onvoorspelbaar is, maak jy contact en sorg dat jy jou God gelukkig en tevrede hou. Sorg jy dat, as hy dalk in 'n slegte gemoedstoestand is, dat jy sy gemoedstoestand verander in 'n glimlag. Ja, die altare wat ook opgerig is, is baie interessant. Israel, toe hy al hoe meer agter die afgode gaan aanloop het, en die aanloop dan tot die ballingskap, dit was in die tyd toe die eerste ballinge al weggevoer was, in die dae van Esegiel. En die ander nog agtergebly daar in Jerusalem. Wat doen hulle dan? Onder koning Sedekia, wat doen hulle dan? Hulle gaan al die brandofferaltaar uit die tempel uit. En vat hulle na die noordelike stadspoort toe, en daar rig hulle, maak hulle om staan, voor die beeld van die afgod wat hulle daar opgerig het. Gaan lees daar oor Esegiel 8. Want hiermee kon jy jou God gemanipuleer het, om in haar skuif soos jy hom wil hee en waar jy hom wil hee. As jy gaan lees in Jesaja 46 vers 1. Trouwens, Israel het vroeger al gedoen. Onthou jy nog in daar die bedreiging van die oorlog met die Filistyne, 1 Samuel 4. Wat doen hulle dan? Dan gaan hulle die verbondsark uit die allerheiligste uit, en dan bring hulle die laar in. Ons skuif ons God waar ons wil hee, want ons is in die nood, en hy gaan ons nou red. Beelde, om beheer oor jou God te kan hee, so dat jy kan doen, wat vir jou
die beste is. En met die tweede gebod sê God, ons kan dit nie met hom doen nie. Hy is gees, ons het dit reeds hanteer, hy kan dus nie uitgebeeld word nie, op geen manier nie. En hy wat God is, kan nie gemanipuleer word nie, kan nie rondgeskuif word nie. Hy is nie daar die lewelose stomme God met wie ons moet contact maak nie. Trouwens, as jy gaan lees van die begin van die Bybel, is het hy wat die eerste contact maak. Selfs toe die mens in sonde geval het, dan is het God wat die mens kom opsoek. As die menselike geslag op een totaal verkeerde pad is, is het God wat uit die hemel kom en kom opsoek. As het lyk of alles doodloop, dan kom soek hy weer op by Abraham, en hy begin weer niet, en by Israel as hulle in slavernij in Egypte is, God wat contact maak, God wat opsoek, God wat in daardie opsoek een verbond sluit, en in die verbond elke dag met ons bemoeienis maak. En daarom, een antwoord daarop vraag God nie van onze beeldedienst nie, maar hy vraag een liefdesdienst van aanbidding en gehoorzaamheid. Die heidene het beelde gemaak omdat hulle geglo het, hulle gode is daar vir hulle. Wat sê ons baie keer? Ek glo God is daar vir my. En ons besef nie wat ons sê nie. Eindelijk heidens. God is nie daar vir ons nie. Ons is hier op aarde vir God. Immers, as ek my laat lei weer deur my belydenis en die verklaring van wat beteken dit om beeld van God te wees, geskep wees na die beeld van God, dat ek God reg leer ken, dat ek God gehoorsam, dat ek God dien, dat ek God aanbid. Die Heere jou God is 'n jaloerse God. En daarom in die tweede plek, hy is ook jaloers op allemaal wat hom haat. In die tweede gebod, hy doen besoeking. Hy besoek die sondes van die vaders tot in die derde en vierde geslag van die wat hom haat. Hy soek sy haters op. Hy besoek hulle. En hy laat sy haters rekenskap gee. In die geleese gedeelte Rigters 7 en 8, word juist vertel van mense wat vir hulle self een beeld gaan staan en maak het, hulle eie voorstelling van wat hulle dink God vir hulle moet wees. En dan lees jy dit, want jy lees het ook by herhaling in Rigters, wat was die drijfveer? En elkeen het gedoen wat reg was in sy eie oë. En dis is baie opmerkelijk in Rigters 7, dat die naam genoem word, heel in die begin, Micha. Die naam beteken, wie is, mie, wie is, ga, Yahweh, wie is soos die Heere? Ironisch, alles wat die Micha doen, stry precies teen die Heere in. Is nie meer die wil van die Heere nie, is nie meer wat deurslaggewend, is nie die eer van die Heere nie. Micha doen precies die teenoorgestelde. Eerstens begin en hy steel sy ma's geld. Hy oortree die wil van God, die wet van God, agste gebod. Waarop sy ma heeft gereageer, sy vervloek daar die geld, so die dief, dit sal dan Micha wees, hierdie geld wat hy gevat het, gaan vir hom net een en al ellende bring. Totdat sy achterkom, want sy hoor dit, dit was sy eie seun. Woepap, swaai sy om, nou seun, sy haar seun. Een oomblik vloek, net die volgende oomblik, is seun. Want weet die broers en susters, dit gaan nie om God nie. Hier gaan het om wat sy dink is die beste vir haar verhouding met haar kind. Dis dan bo alles. Jy sal nou onthou uit Matteus 7, nee. Eindelijk is het Matteus 10. Wie vader en moeder, maar ook kinders bo my lief het. Dis wat vir haar tel, wat vir haar tel. En dan sluit sy maklik haar oor vir die wetsoortreding. Maar om hier die seun tasbaar te maak, stel sy van haar die gesteelde geld beskikbaar, sodat 'n silversmid 'n beeld daarvan gaan maak, 'n afgodsbeeld. En ineens het Micha 'n godshuis en 'n godsbeeld. En snaaks genoeg, ironies genoeg, beide Micha en sy ma glo dat hulle reg is. En hy maak een van sy eie seuns 'n priester.
Niks van die Here se voorskrifte oor die aanwys van priesters en oor die voorbereiding en aanstelling van priesters nie, niks daarvan nie. Hier is 'n maklike ene. Gou een van my seuns maak ek 'n priester. Want met die beeld vorm Micha in sy kop vir homself 'n prentjie van wie en wat en hoe God moet wees. En daarvoor stel hy sy eie priester aan, vir sy eie diens. Nie vir die diens van God nie. Hy doen precies dieselfde toe daar die werklose Leviet uit Bethlehem opdaag. Een bywoner, wat hy blyplek soek. Behalwe dat hy blyplek kry, word hy ook net daar en dan aangestel as 'n priester. En dan, beide Ma en Micha, sien dit as die beskikking van God nogal. En dan volg Micha die typiese heidense benadering. Hy doen wat hy reken die beste vir hom nou is. En dan verklaar hy dit. Nou weet ek dat ek God aan my kant het. Dat God vir my goed sal wees. Die manne van dan kom by Micha aan. Hulle kry daar die priester en dan rig hulle eerst die versoek. En ons het nou nie gelees in vers 5. Tree vir ons in, doen vir ons voorbidding. Klink baie mooi. Kort daarna vermoor die soldate van dan die mense van Laius. Neem die stad oor om dit hulle nuwe blyplek te maak. En as hulle dan weer by Micha se huis kom, dan vat hulle sy beelde en sy priester. En dan bou hulle vir hulle self 'n tempel met die beeld van Micha en die priester van Micha in hulle diens. Wat by Micha begin het, word voortgesit in die stam van Dan. En het so gebeur van geslag na geslag. En uiteindelik as jy later in die geskiedenis gaan lees met koning Jerobeam, wat het hy vir Israel gedoen? Hy het vir hulle oral beelde opgerig in Dan en in Bethel. Die sondes van die vaders. Nee, dis nie dat die kinders verantwoording moet doen vir wat die vaders verkeerd gedoen het nie. Daarom is die Here baie duidelik in Esegiël 18. Elkeen gereedskap vir homself, haarself. En daarom, net so 'n bietjie op 'n syspoor, hierdie ding wat hulle praat van bloedlynvloeke. Asseblief, moenie jou oë en jou ore vir sulke goed uitleen nie. Die Bybel ken dit nie. Dis gewone potstrooi. Maar die vaders moet besef, ek begin my eie willige godsdiens. Ek self besluit hoe ek God gaan dien met die uitbeelding wat ek van God in my kop maak. En hoe ek hom gaan dien soos dit die beste vir my pas. Dis hierdie sonde wat uitkring in die derde en in die vierde geslag. Dis gewoon van kwaad na erger. En uiteindelik het dit uitgekring tot in die Nuwe Testamentiese tyd dat die skrifgeleerdes en die fariseërs hulle eie beeld gaan vorm het van verlossing en regverdig wees voor God. Hulle die skares gaan mislei deur 'n tipe geloof van hoe jy God gelukkig kan hou. En die hoe? Deur die wetboek te ken en te onderhou. En dan maak hulle van die wetboeke beeld. En hulle gee die beeld baie detail. Hulle maak van hom 613 reëls van moet en mag nie. Want hulle, dit het hulle gepas om beheer oor die skare te hou. Net vir interessantheid, nou moet jy mooi gaan dink of dit regtig is wat God in sy wet sê. Jy mag op die Sabbat, op die Sondag, mag jy 'n eier kook, maar jy mag hom nie bak nie. As jy hom bak, het jy die dop gebreek, dan jy gewerk. As jy hom gekook, het jy die dop heel gehou. Ons moet 'n bietjie dink aan vandagse tyd. Ons kinders begin vra, soos enige kind in tienerjare begin vra, Daai vrae
bevraagtekening is deel van die vorming van die eie identiteit in tienerjare, die vastlê van daardie identiteit. So die tienerkinders vra ook vra oor God, hulle vra ook vra oor kerk, hulle vra ook vra oor die diens aan God, oor aanbidding. Wat een fout maak baie ouers? Terwille van een goeie verhouding tussen my en my kind, gee ek vir my kind die ruimte om eie keuses te maak en eie besluite te neem. Ook oor kerk, ook oor diens aan God, ook oor aanbidding. In plaas daarvan dat ek uit die Bybel aan my kind duidelik wys hoe God homself wys, hoe God hom oopmaak, hoe God hom bekend maak en dis ook wys van hoe hy aanbid en gedien wil word. En daarom wat gebeur in die praktyk? Al hoe meer word die druk uitgeoefen. Byvoorbeeld, eredienste moet ingekleed word na verskillende smake en behoeftes. Maar het begin al eintlik met 'n verkeerde kerkbegrip. 'N verkeerde kerkbegrip. Daardie begrip van dis my kerk. Sê maar dis nie wat ons bedoel nie, moet jy dit ook nie sê. En die verkeerde kerkbegrip, dis my kerk, kom vanuit 'n verkeerde godsbegrip. Omdat ek reken God moet daar wees vir my. En vooral waar het by ons gemeente al hoe meer kop uitsteek is in die sakramente doop en nagmaal. Maar trouwens, in die tyd wat jy nou baie toegang het tot baie dienste van verskillende kerke, dopper en ander kerke, dan hoor jy dit. Hierdie verskillende maniere, want dit is 'n besondere ervaring gewees. Nee, inry nagmaal, met jou wegneem ete, brood en wijn, lekker nee. Was vir my besondere ervaring, was vir my verrykend. Verrykend in wat? In wat? Dat ek regtig ryker geword het, in my gehoorsaamheid, in my onderwerping aan God, in my diens aan God, in my aanbidding van God, sodat hy duideliker na vore gekom het. Anders is dit nie verrykend nie. Die skewe beeld, wat ons baie keer in ons koppe vorm, is baie keer die voorbeeld wat ons vir ons kinders stel. Al hoe meer die benadering pragmaties, dit wat vir my die beste werk. En uiteindelik as jy by die derde en by die vierde geslag kom, as kerk nie meer vir my werk nie, dan los ek het. Dan los ek het gewoon. God sal by elkeen besoeking doen, en God sal ook hier in die kinders en die kleinkinders en die agterkleinkinders opsoek. Hy is jaloerse God. Hy is jaloers teenoor die wat hom haat. Aan die derde plek en die laaste een, hy is jaloerse God teenoor almal, vir almal wie hom liefhet. Dit is baie mooi hoe hierdie gebod eindig, nee. En ek bewys barmhartigheid aan duisende. En wat word daarmee bedoel? Precies wat die nuwe vertaling sê. Tot aan die duisende, aan duisende geslagte. Dit is fenomenaal wat daar staan. Dit is aangrypend. Want ons ervarings, in ons ervaringswereld, 2 geslagte, 3 geslagte, 4 geslagte. Nee. Dit is by hoogste uitsondering dat iemand beleef 5 geslagte, maar gewoonlik 3, 4. Hoe sal ons koppe ooit uitkom by duisende geslagte? Die Here se barmhartigheid, sy verlossende omgee tot by die geslagte waaroor ons nie eens kan tel nie, waaroor ons nie eens sou kon droom ons verbeelding so ver laat gaan nie. As dit nie vir die verlossende omgee van die Here was nie, was daar nie 'n gelowige Abraham nie. As dit nie vir die verlossende omgee van die Here was nie, was daar nie 'n Moses wat vasgebyt het nie. As dit nie vir die verlossende omgee van die Here was nie, was daar nie 'n getroue Dawid wat hom gedien het nie. Was daar nie 'n volk van God nie. Was daar nie volgelinge van Jesus Christus wat God dien soos hy in sy woord beveel nie. Dis juist van wie die verlossende omgee van die Here, dat hy sy volk destyds uit die slawehuis uit Egipte uitgelei het, bevry het.
Dis juist vanweer die verlossing omgee van die Here, dat hy ons deur sy seun Jesus Christus van die sonde verlos. Maar of dit Israel destijds was of ons vandag, hy bevry om God te dien. En in daardie dien van God erken ons dus, gee ons erkenning vir die liefde wat God vir ons het. Ons dien hom gehoorsaam, soos hy in sy woord ons beveel. En nou mag ons dit hoor, dis die wonderlike. So passievol, soos God oor homself is, sy eer en sy heerlikheid, net so passievol is hy oor sy kinders, wat hom in gehoorsaamheid volgens sy woord dien. Hy waak oor hulle met 'n passie met hartstog. Namelijk dat hy die, wat hy die bloed van Jesus Christus vir homself verkry het, dat hy hulle die volheid van sy huis, die volheid van sy eer en heerlikheid, wil laat smaak. Amen. Kom ons buig in dankbaarheid. Ons Vader in die hemel, ons dank u dat u nie koud klinies teenoor ons staan nie, maar dat ons uit die woord en nagesê in ons belydenis as ware elke dag precies mag weet hoe ons met u staan en waar ons met u staan. En vooral is dit vir ons bemoedigend, opbouwend, versterkend. U wat passievol is, met hartstog begaan oor ons, omdat u met hartstog begaan is om u eer en heiligheid te beskerm, te bewaak. En binne in 'n wêreld waar daar soveel onreg is en waar daar soveel verkeerde dinge is, dan mag ons ook weet, en dit is vir ons ook tot troos, dat u een jaloerse God is teenoor die wat u haat. Maar die troos is vir ons ook tegelijk die waarskuwing, dat ons nie uiteindelik die rigting opgaan om te doen wat vir ons die beste pas, soos ons het wil hê nie, omdat ons eindelijk in ons koppe een uitbeelding van u probeer maak het. Ons bid dus ook dan, Here, nie net in hierdie week nie, maar in ons lewens, dat ons altyd mag bly by die beeld wat U vir ons duidelik bekend maak, oopmaak in U woord, sodat ons U reg mag ken en daarom ook reg mag dien en reg mag aanbid. Bewaar ons van trotsheid, dat ons reken, ons weet hoe om u vir onsself voor te stel, dat ons nie met 'n trotse daad, 'n hoogmoedsdaad, u heilige wil weerstrewe nie. Bewaar u ons in hierdie week, dra u ons allemaal in u genade, en voorsien u wat u weet ons nodig het na liggaam en gees. En ons dank u ook, Vader, vir beterskap wat u bewerk het, en dat u daarin ons gebede verhoor, sodat ons broer weer thuis mag wees. En as ons daaruit bewyse het van u grootheid en goedheid uit u werke, dan het ons op grond van u woord ook die vertroue om te bid vir ons suster by wie kwaadaardigheid gediagnoseer is, en dat u haar en haar man en hulle familie in hierdie tyd mag vashou, dat hulle mag dra, maar vooral vashou in die geloof en hulle daarin versterk. Ons bid vir owerhede, en dat die vooral owerhede so regeer, dat hulle nie mag uitoefen nie, maar wel u mag bedien, sodat ons ook in hierdie land orde en reg mag hê,
En dat ons als gelowiges een rustige leven mag leiden, niet bloot te willen van die rustigheid niet, maar om in die rustige leven toegewijd te blijven. En daarom is ons dus baie actief toegewijd te blijven aan U, ons God en Vader, in ons navolging van Jezus Christus. Wil U dan wegneem alles wat scheiding maakt tussen U en ons, ook als ons baie keer so nalatig is, nalaat om U wil te doen. Verhoor ons uit genade om Christus ontwil. Amen. Ons gaan sing Psalm 119 vers 13 en vers 20. Wees my goed na U belofte dat ek smaders tot hul spyt reg kan antwoord op hul smading wat my godsvrees my verwyd. Godsvrees, dit sluit in, dis baie as net dit, maar dit sluit ook in die wyse waarop ek God aanbid, die wyse waarop ek God dien. En dan sal my soms dit verwyd en sê, maar waarmee is jy besig? Dit kan ons anders en. Nee, dan kan ek hulle reg antwoord. Want neem U woord nie uit my mond nie, waar my hoop op is gebou. En dan ook is dat dit sluit eintlik aan by die eerste preek uit Matteus 7, daar die voortdurend ook self ondersoek, ook as het gaan oor die aanbidding en die diens aan God, die tweede gebod, ek oordink nou al my weë om my aan U wet te wen. Of ek staan en of ek struikel, kan ek klaar, kan ek helder daaruit bekend, kan ek helder daaruit raak sien. Of ek dood is en of ek lewe, kan ek klaar daaruit verstaan. Ek verhaas daarom my skrede om weer in U spoor te gaan. Verse 13 en 20, Psalm 119. Die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Saam die week, een week maak vol van sy genade, sy ontferming en sy seëninge.
Mm-hmm.